'n goeie voorbeeld is die Zulu koning wat byvoorbeeld 60 miljoen rand van almal se belastinggeld per jaar ontvang. Met ander woorde, ek wat nie 'n Zulu is nie, wat nie onderdanig is aan die Zulu koning nie en ook nooit sal wees nie, nie vir enige ander rede as wat dit is net nie wie ek is nie. Daarom voel dit vir my verkeerd dat ek dan nou 'n bydrae moet maak, maar my bydrae gaan na 'n sentrale regering toe en dit word dan aan die Zulu koning betaal. Terwyl ek dink daar moet 'n stelsel wees waar die Zulu koning se eie mense kan saamtrek om hom en hom kan ondersteun, want hy is baie belangrik. Ek persoonlik beny die Zulus dat hulle 'n koning het. Ek dink dit is 'n wonderlike ding dat hulle 'n koning het. Ek wil net nie betaal daarvoor nie, maar ek kan verstaan hoekom hulle een wil hê en hoekom hulle daarvoor sal wil betaal. Ons kan byvoorbeeld kyk na opsies soos wat jy het in 'n land soos België waar jy het wat verskillende gemeenskappe binne 'n bepaalde gebied woon, maar waar weet elke gemeenskap die reg het om oor sy kulturele sake te besluit, sê net maar so skole, soos ouhuise, soos straatname en so meer, maar waar dit gaan oor gemeenskaplike belange soos infrastruktuur, soos elektrisiteit, daar besluit hulle gemeenskaplik. Ons sit in die situasie in Suid-Afrika wat ek dink is 'n fout. Ek dink ons het gegaan na 'n grondwet wat vir ons net die regte uitgespel het, sê net maar die reg op moedertaal onderwys of die reg op enkel medium skole en universiteite. Wat reg is, maar die mag om daai reg toe te ken berus ook by die meerderheid. Wat ons voor staan is om te kyk na die Europese modelle wat 'n meer federale model is waar nie net die reg 'n bepaalde gemeenskap toegekend word nie, maar ook die mag om hy reg uit te voer. Want as die meerderheid die mag het om die reg toe te ken en dit in die praktyk nie doen nie, is daar niks wat jy daaraan kan doen nie. En dit is die kern van die probleem wat ons mee sit, hoekom soveel skole en soveel universiteite moedertaal en so meer uitgetransformeer is en jong mense nie meer toeganklik is vir jong mense nie.